Trek die stokke weg, ons is nou net klaar aan buit gehad. Hierdie ding sê, kyk hy stok, hy val so, en daar gaat hy. Ons het nog drie ander vis nou gevang, en ons het vier, vijf, ek weet nie, ons gaan nou check, wat ons gevang het, maar ons het gisteravond tot 7 uur toe geblei, ons het twee vis gekry. Hierdie is al ons vierde vis vanoggend, vroeg vanoggend. Ons het weer net na 5 het ons aangekom, hulle maak 6 uur oop, ons het 5 uur die tannie van ons oopgemaak. En lekker geslaap by die ATKV en het ons teruggekom. En ons het nou eers weer die camera's op. So, Ara, waar gaat jy? Waar gaat hy? Lekker vroeg ochend, Buffelspoort, my eerste vis vir die ochend. Baie snaaks gebyt, net so getjorie en toe gaan hy. Ek het weer my Mulberry Tigers opgesit met de witlifter hierdie keer. Want ons vang baie van die 10-11 kilo's en ons kry net nie die, soos ander het noem, my kikkervis van bo 14 kilo's nie, ons kry hulle nie. So ek het gedink het gaan dalk 'n verskil maak, het voel soos 'n mooi vis. En met hierdie dam weet mense en is winter. Ons het julle pragtige vis hier op Buffels. Skud het sy kop so al die pad wat hy inkom. Het lyk nou 'n bietjie meer stokkie vis. Lekker fieter enetjie, ons het baie streamlines gevang. Kyk hoe mooi is hierdie vis. Pragtige vis, hy het lekker gewig. Kom ons gaan weer omgehou. Daar is ons eerste ene vir die oggend net na 9 en dit is mos wat jy wil hê. Om so vroeg so mooi vis te kry en alles te danke aan daai Mulberry Tiger. Met een mooi wit lifterkie. André gaan nou vir julle wys precies hoe het ons het gedoen. Oké, julle, hierdie is nou, André het nou vir julle gewys wat hy gebruik het. Ek doen dit maar soos wat ek altyd doen. Ek het die selle riek, ook het die riek, wat julle daar kan sien. Hierdie het 'n bietjie shots gevat al, maar nie te min gaan ek julle wys hoe ek het gedoen het. Ek het hierdie Mulberry Tigers gevat, hierdie goed is huge. En julle weet hoe groot is 'n lighter. Kyk daar. Dis wat jy wil hê. So ek sny dit sy pinkie af. Sy ander pinkie af. Daar is net so 'n pikkie wat ek uitsny, mooi lekker gelyk. En ek chirp hom so af meer as ander hulle. Ek weet nie, ek like dit want al sy juices en goedjies kom lekker uit. En dan kry jy visvingers soos daai die hele tyd. Ek sny te hard. Maar anyway, dis hy. So ek like om hom so te kerf. En ek het al my vis letterlik op hierdie gekry. Ons het een wat ons kaboomielies gevat het, maar ons het een vis gekry op hom. So hierdie werk. Dan het ek 'n sponsie wat ek gebruik. En dit gaan jy wys. Ek het hom nou nie voor die tyd uitgehaal nie, as hy. So, ek het hierdie sponsies gekry by André, is eintlik maar vir seehengel. Maar ons gebruik hulle, want hy knip lekker en hy lyk amper soos 'n mielietjie. Gaan jy nou wys, as ek hom so knip. Net so, dat hy daai tiger, bietjie groter, omdat dit 'n groter tiger is. Knip ek hom so. Vat ek hierdie kordanaal. Wat vrek skerp is. Druk hom eerste oor. En dan ek like as hy gelyk hierbo is. So ek probeer hom maar so gelyk as moontlik kerf. En dan druk ek hom mooi teer. Daar kan julle sien, hy sit lekker reguit flush basically. Vat ek hierdie Prologic se flos. Basis presies selfs wat André doen is net hy like die kurkie en hy hou van die zeros. Ek hou van hierdie.
Kom net oor die hakkie. Trek hom lekker deur. Dis hy. En dan druk ek hom ook net so bietjie daai soveltjie binne in die tiger in. Dat hy lekker styf sit. Ek draai hem sommer so, anders te brand ek alles raak. Dis hy. En dan hierdie lighter het nou al 'n attitude probleem, soos Marnus ons kameraman. Hy byt terug heeltyd. As hy en dan druk ek hom net mooi plat. En daar sit hy. En basically wat ek dan nou gedoen het is ek like my kosie wat ander seker weggesteek het. Waar is my kosie? Hulle steek heeltyd my kosie weg. Daar's hy. Nou hierdie botteltjie was het ek oopgemaak toe ons hier aangekom het. So julle kan sien ek gebruik hom. En nou baie belangrik wat ek dink meeste van die ouens nie doen nie, maar die meeste van die ouens weet dit. Ons druk hom hier in en dan wind droog gekom vir so 10 minute, 15 minute. Laat is so kyk hoe lekker dik is daai ding. Kyk daar. Jy kan die ding op jou mamma op jou toastbrood smeer. Kyk daar. En dis hoe ek het gedoen. Ek gaan vir julle wys. Speel nie meer nie, dit is Jenny en vis aan, vis aan, vis aan. Ons gaan nou prep om hierdie man nat te gooi vir hy 11-2. Ons wil net een bykie moed by mekaar skraap het om die kortbroeke te dra. En dit lyk nou rechtig na mooi vis wat hy alweer hier beklei. Hierdie dam is absolutely amazing. Hy is rechtig aan. Ek dink hierdie is die rooikop stiefkind van al die damme. Hy word misgekyk baie keer. Ek moet sê, ek kry nie gevoelig om my 18 hier vang nie. Maar hier is verskrikkelijk baie 12's. Jy weet al die 11's tot 12's, maybe 10 tot 12's en dan die odd 13's wat hier rondvloot. Jy is verseer sekerlik groter vis, maar jy moet hom net raak vang en seker meer tyd hier spandeer. Kom ons gaan gauw hierdie oukie skep, as jy trek mooi los. Ons gaan gauw hierdie oukie skep, dan wys ons hom gauw vir julle. Wat hy, sakkie stok, dit is 'n baie mooi kaart julle. Kyk net daar. Baie gesond. Al hierdie visse is ek al lang visse. Nie baie gewig nie, maar lang visse. Baie gesond. Ek nou wys al by die aanhoeking met. Hier is hy vis van Wade wat ons net gevang het. Eerlik waar ek dink hierdie stok het 'n uur gelê nie. Ek het weer daai Mulberry Tigers opgesit met 'n liftertjie. Per ongeluk gedip in kosie. Ek like kosie kwaai. Dis baie belangrik om te verstaan dat ons moet kyk na hierdie visse. Het nou al 'n paar mense hier aangekom gedurende die dag, locals wat mooi kyk na hierdie dam, mooi kyk na hierdie visse, kry vir julle ordentlike goeders, hierdie kruidel is maar net die beste, die vis kry nie seer nie, hulle is gesond en ons wil dit so hou. Kom Buffelspoort toe, kry vir julle Mulberry, dit behoort een van die daar op die rakke te wees, en ons gaan gauw mooi foto's neem en hierdie oukie terugsit, ons gaan hom weeg, ek skat hy so 6, 7, 8 kilo's maybe, ek weet nie, ons sal hom gauw weeg. Lekker! 9.3 9.3 kilo, ek dink dit is seker al ons 13e vis hierdie size. Dit is prachtige mooi vis, gaan terugsit. Mooi fotootjies neem. Als hy. Ok julle, dit is die vis wat nou weggetrek het terwyl ek ons Wade se PB gedoen het. Dit is op een van my stokke wat weggetrek het. Arie het om vir ons gaan strike en om oubaas te sê, hy sal om vir ons uittrek. Ek ken my stokke, dit lyk nou mooierige vis hier, laat ek gaan kyk waar is hy. Ja, ik weet zo gemaakt.
Als jullie, ons dankie heren, dit is een lekker trip, ons is rechtig geblees met wonderlijke vis. Eerst is ik voor Pure Culture dankie sê. Dankie Ara, Pure Culture is jouw plek. Ja, dankie voor die juice sponsor en die morele sponsor om uit te komen hier naartoe. En alles wat jy vir ons gegee het. En dan wil ik zeggen voor VW Hatfield, dankie voor jullie. Dat is lekker rechtig om een great sponsor te hebben. Dan, omdat ons mannen zo lekker geëet het, jullie kunnen ons pensen zien. Oh, wait, hy het lekker geëet. Ja, lekkerste geëet. Ja, Toets Slaghuis in Highveldpark. Jullie is amazing, jullie is amazing, Sborg. En dan een fish met jullie aast, baie dankie, het was baie lekker. Ons het amazing trip gehad, ons het nie gedink ons gaan groot vis kry nie, ons het nie amazing vis gekry nie. Ons het baie vis tussen 10 en 12 kilo's gekry. Jy het die grootste vis 12-2. 12-2. Ons het baie 11, baie 10 en dan 9 en dan 1-8. Ja. Ek weet nie genoeg die man se 8. Ja. Hy is nat gegooi vir hom. Dan wil ek baie dankie sê vir hom. Het was baie lekker trip, great om hom te ontmoet. Marnus, jy is die beste kameraman wat daar is. Hy het ons 'n ou visie gevang. Waai, dit is een goeie sport, die is 3 keer nat gegooi. Was lekker, te lekker. Dis het jammer dat ons met jou water vir jou bietjie warm maak is om jou nat te gooi. Ja, die tweede keer. Daar is hy. En dan, dankie Ara, jy het die grootste vis. So, dankie julle, het is een lekker trip. Ek sal sê, die bolies, die tigers, die Mulberry tigers, definitief een moed. Die zeer huis vir my goed gewerk. Die lifterkie is vir jou goed gewerk. Maar waar jy vertrouw het, is wat jy gebruik. En die nummer 1 reel is geniet jezelf als je engel. Ek wil sê, hierdie trap het ek baie geniet. Heavy. Ons is doodgelag. Ons is blij as jy bierman nie. Het was een wille trip. So is die trip vir die boeken. Dankie boys, ek waardeer het. Ara. Dankie manne, dat was great. Why you wanna let me go? Na, na, na. Are you saying that you change your mind? For love or pity, let me know. Na, na, na. Cause you love. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible?